Na die pub by Maties. Ons gaan kyk of mense regtig swat in die pub, want dis nog wat mense daar moet doen. Reg. O ja, en onthou. Shhh. Okay. Shhh. Stilte. Hallo MK, dis Christine Marie hierso. Dit is die einde van die jaar, dit beteken is eksamentyd. Ons is nou hierso by die biblioteek by Stellenbosch Universiteit in Stellenbosch. En ons gaan nou binne gaan en kyk wat die studente doen. BBM hulle of leer hulle? Ons gaan vind uit. Meneer Lau, hoe berei jy voor vir die examen? Wat is jou wenke? Ek klim op soveel as moontlik medikasie. Ek kry so min as moontlik slaap. Baie medikasie, Ritalin, enigiets wat ek kan kry. Dan sit ek by die aand voor die toets. Klap ek het so 8 tot 10 ure stryd. En voor die toets druk ek so 2 kopjes koffie as ek fyn. What do you study? Ek swaat PRKLB, ek stans besig om belasting 3 te studeer. Wat is jou wenke vir die examen? Wenke vir die examen is, sit goeie bubiere in, maar probeer om Engelse mense te vermy, want hulle fokus nie graag hier nie. En dan vermy ook die SS soos plaag, en gaan op SS detoxes tydens die week. Die SS is natuurlijk die studiecentrum. Die studiecentrum. Vermy dit. Is jy besig om te studeer? Ja. Of communiceer jy met jou kerel? Al twee. Op dezelfde tijd. Is dit een recept voor die examen? Een venrecept? Altijd. Dit werk waar. Wat is die etiket wanneer mensen in de bibliotheek binnen gaan? Kom ons vind uit. Dame, wat is die etiket in die bibliotheek? Hoe hard mag ik rechtig praten? Tijdens die examen moet je fluister. Dit is die etiket. Eindelijk is het heel best om glad te praten. Geen communicatie. Emko, ik weet niet waar ik is nie. Ons is bij die fotokopieringssectie, waar studenten op die laatste minuut anders notas kopieer. Misschien is dit de tactiek wat ons behoort te volg. Dame, is dit die hier in die bibliotheek verteenwoordig? Dier notas te kopieer? Ja, pretty much. Hoekom? Dis die notas om vanaf te kan swat, anders kan jy swat nie. Is dit jou eie notas? Sommige van hulle is nie, allemaal. Waar kry jy die rest? Vriende. Tien een prijs of verniet? Verniet. Jy het vriendelike vriende. Wat is jou wenke vir die examen? Ek sal sê swat net hard, dat sal wat ek kan doen. Man lyk of hy reg is vir die somer weer. Hoe behou jy jou figuur met al die ure in die bub? Gaan surf maar. Of oefen in die gym. En wat van studeer? Ja, so tussendeur. Handel het maar af. Het werk vir hom. MK, dit lyk of ons weggejaag word. Ons is duidelik te hard. Baie sterkte met die examen van Stellenbosch Universiteit. Sit daai ure in en slaap genoeg.